toe ek die teks vir die eerste keer lees, het my so opgewonde gemaak, omdat dit nie 'n tipiese romcom is en twee jong mense die ouetjie begin die girl date en dan begin die probleme. Nee, dis meer 'n drama en ek is al hier deur. Want ek is al in jou 30s, jy weet, so dit is nie twee jong mense nie, maar dit is al later in 'n verhouding. So dit is as jy die teks lees, is dit in wow. Kyk, is al hier deur. Dit het al met my gebeur. Soos of die speel gedraai word. Sterkinikor het onmiddellik ons draaiboek aanvaar. Hulle het gevoel dis ietsie vars vir die Suid-Afrikaanse mark. Waar die mense gewoond is nou aan 'n romantic comedy, is hierdie die eerste comedy drama wat ons vir die Afrikaanse mark aanbied. Comedy drama is bietjie meer realiteit as die fantasie van 'n romantic comedy. So ons leer hoe om bietjie eerlik te wees met onsself en eerlik te kyk na ons verhoudings en ons familie en ook om 'n bietjie te leer hoe om te lag vir onsself en nie die lewe te ernstig op te neem nie. Ek dink baie Suid-Afrikaners hou daarvan om die grap en alles raak te sien. Ons altyd as daar ernstige rampe so vir ding dan maak hulle dit snaaks met 'n grappie. So ja, ek dink dit is 'n lekker manier om 'n ernstige boodskap oor te dra met 'n bietjie humor. Ek stem saam. Dankie. Ek weet. Hierdie tipe flieks is die flieks wat ek graag sal wil gaan kyk en waarin ek belangstel. So weer het ek hierdie teks lees en ek besef dit hierdie gebeur nie elke dag nie, veral nie in Suid-Afrikaanse teaters nie. Was ek net soos ek voel deel wees hiervan. Kaal Boelie en sy het net vir my gekyk. Ek was 'n aantreklike ou bydag. Soos 'n resiesperd op die strand. En dis my pa die kanker gaan so dis was my swamper is goed om daardeur te gewerk het. En dan ook dit baie keer as jy in 'n fliek 'n fliek speel is daar gebeurtenisse wat jy nog nie ervaar het nie. So dan is dit recall memory. Jy gaan terug oor 'n soortgelyke ding wat met jou gebeur het, so dat jy daai emosie kan trek en so aan en dan as jy nog nie daardeur nie, maar met kanker is ek al daardeur. En toe ek saam met hom Giel daar gesit het, was net 'n oomblik wat ek regtig 'n memory van kanker en wat jy deur gaan kon herroep. In daai situasie, dis nie iets anders wat jy 'n ander emosie wat jy gaan soek en dan deel voor en oopmaak voor die kamera nie. In geval jy wil gaan jol. Cheers, champ. Die hele tema van die moederskap en swangerskap wat 'n tema reg deur ons film hardloop. Is 'n verskriklike moeilike tema want ek dink mense praat op nie daaroor nie. En ek weet nie of mense dit weet nie. 1 uit 3 vrouens het 'n miskraam. 1 uit 7 kan nie swanger raak nie. Hi. Dit sal happen, vriendin. 'n Jaar en 'n half later. Jy moet bly glo. As dit by 2 jaar kom, dan is die kans groot dat ek ooit gaan swanger raak. En ek dink mense skaam oor hierdie goed te praat en ek dink weet veral ek meen toe my maale jonger was niemand het ooit van enige hierdie goed geweet nie. Dit was asof dit 'n swakpunt is in 'n vrou se lewe en ek dink vandag is ons bietjie meer oop om daaroor te praat en ek dink is goed dat dit uitkom dat mense daaroor kan praat en dat hierdie tema uitgelig word en dat daar vrouens kan gaan en sê, "Haai, weet jy wat, ek is ook deur dit." En ek weet waartoe hulle gaan. Jy het nooit kinders gehad het is ag jong, ons oefen maar nog. Maar ek dink dit is in die planne vir ons. Nie. Ek het servikale kanker gehad. Ek sê maar ek het nie gedoen. Probeer ook. Ander 2 jaar. Ag, is dit my storie ek my laaste gegaan het toe wat ek skoon. Die lewe het ander planne met julle toe. Ons sê die wat sukkel in eerste jaar kry dit reg in die tweede, so ons bid.